Die woord van die Here, Markus 10, ons gaan nou saam lees vanaf vers 17, die ryk jong man. En mag die Here ook elkeen van ons die wysheid gee, om onsself ook in hierdie tyd deeglik te ondersoek, om aandag te gee aan daardie dinge wat ons met sekerheid weet, afstand skep tussen ons en God, of ook verhoed dat ons God voluit kan volg. So dit is uiteindelik ook dan die doel vandag, om deur die prediking ons as ware werklik voor Jesus Christus te plaas, as 'n individu, om werklik te beleef sy nabyheid, sy teenwoordigheid, en hoe hy ook vanoggend persoonlik self met die elkeen praat oor u lewe, u hart, u gedagtes, u begeertes. Ons lees saam Markus 10 daarvan op die 17de vers. En toe hy op die pad uitgaan, hardloop daar een na hom toe en val voor hom op die knieë en vra hom: Goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Jesus sê vir hom: Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik God. Jy ken die gebooie: jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag niemand tekort doen nie, eer jou vader en jou moeder. Maar hy antwoord en sê vir hom: Meester, al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af. Jesus het hom aangekyk en hom lief gekry en vir hom gesê: Een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het, en gee dit aan die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my. Maar hy het treurig geword oor die woord en bedroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Toe kyk Jesus rond en sê vir sy disippels: Hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan. Die disippels was verbaas oor sy woorde, maar Jesus antwoord weer en sê vir hulle: Kinders, hoe swaar is dit vir die wat op hulle goed vertrou om in die koninkryk van God in te gaan? Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan, as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. En hulle was uitermate verslaan en vir mekaar gesê: Wie kan dan gered word? Jesus het hulle aangekyk en geantwoord: By mense is dit onmoontlik, maar nie by God nie, want by God is alle dinge moontlik. Toe begin Petrus vir hom te sê: Kyk, ons het alles verlaat en U gevolg. Jesus antwoord en sê: Voorwaar, ek sê vir julle, daar is niemand wat huis of broers of susters, vader of moeder, of vrou of kinders of grond ter wille van my en van die evangelie verlaat het nie, of hy ontvang nou in hierdie tyd 100-maal soveel. Huise en broers en susters en moeders en kinders en grond, saam met vervolginge en in die eeu wat kom die ewige lewe. Maar baie wat eerste is, sal laaste wees, en die wat laaste is, eerste. Gelukkig is elkeen wat vanoggend die voorreg geniet om die woord van God te hoor, mag ons ook met absolute eerlikheid glo, dit is God self wat vanoggend tot ons spreek. Kom ons bid saam. O Here, onze God, baie dankie vir die voorreg wat ons het om ook hier vanoggend te kan aanroep en nie te kan aanbid. As die enige ware lewende God met die wete, daar is niks en niemand soos U nie. Ons is baie bevoorreg om in die teenwoordigheid te mag wees, hier te staan voor U, met die wete, Here, U het ons lief, met 'n liefde wat onmeetbaar is. U gee vir ons genade wat onbeskryflik groot is. U vingerafdruk is so sigbaar in ons lewens. En baie dankie dat U met ons bemoeienis maak, en baie dankie dat ons aan U behoort, en dat U ook self vir ons die woord gegee het, om vanoggend te kon lees. Ons vra dat hierdie woord wat ons saam gelees het, vanoggend in elkeen se harte 'n saad sal wees, en dat daar die saad deur die Gees en die woord en die prediker ontkiem sal word, en dat daar ook 'n emosionele belewenis sal wees, met die wete dat daar 'n reaksie nodig is vir ons, om ook U te volg. Ons vra Here dat U ons die wysheid sal gee wat ons nodig het. Opende harte en ore om te hoor en te beleef, maar om ook op te tree, om te doen, selfs al is dit nie altyd lekker of maklik, om die opdragte uit te voer, die mag U in ons gesindheid werk, en dat ons dieselfde gesindheid sal beleef as wat Jesus beleef het. Dat niks onmoontlik is, of niks te veel is nie. Help ons, Here, om vir U te lewe soos dit U behaag.
Help ons, Here, om kerk van Christus te wees deur die woord wat ons hier verkondig. Om ook die lig van die evangelie te laat skyn in ons eie lewens, ons huise, by ons werk en ook in die samelewing. Help ons, Here, om 'n kerk te wees wat bo op die berg staan en sy lig helder skyn, bruikbaar en tot nut, tot diens van elkeen wat hoor. Ons vra, Here, dat die wat vanoggend hier sit en moet hoor, dat hulle sal hoor wat U vir hulle wil sê. In Jesus naam bid ons in die werking van die Gees. Amen. Die geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, stel jou net so vir 'n oomblik voor, jy staan daar voor die poorte van die ewige lewe. Hier voor jou is die deur van die ewige lewe. En jy staan voor hierdie deur en jy dink so 'n bietjie aan jou lewe en jy oortuig jouself daarvan, ek het daarom hard probeer om die wet van die Here te onderhou. Ek kan dit eerlik sê, ek het probeer. Ek het selfs ook hard probeer om meer as gereeld kerk toe te gaan. Ek het regtig hard probeer om Bybel te lees en te bid, om iets vir iemand goeds te doen, dalk ook 'n gedeelte van myself te gee en ander te help. Terwyl ons besig is met hierdie evaluasielys, waar ons onsself dan dus ook evalueer, is daar tog so 'n mate van 'n trots wat na vore tree. 'n Trots wat sê, ek dink ek het daarom goed genoeg gedoen. Ek dink daarom, ek is nie so sleg soos wat almal afmaak nie. Ek het eintlik gedoen wat ek dink van my verwag word. Jy staan daar met hierdie trots, want jy het jouself deeglik ondersoek, en jy klop die deur van die ewige lewe, die poorte van God se heerlikheid word geopen. En hier voor ons speel dit af, hier staan die Seun van God, Jesus Christus, hier voor jou. Die heerlike Seun van God, en hy sê, een ding kom jou kort. Jy ontbreek een ding. Net een. Here Jesus Christus ken jou hart. Hy ken jou gedagtes. Hy ken jou begeertes. Hy ken jou beter as wat jy jouself ken. En jy staan daar, en jy staan half redelik verward, eintlik al seer gemaak op in die gesig gevat, en baie teleurgesteld. En jy het nog ons gedink, jy is reg. Jy het gedink, jou lewe is reg. Jy het gedink, wat jy doen is genoeg, en selfs ook jou self oortuig dat jy genoeg is. En volgens die woorde van die Here Jesus Christus, die Seun van God, die regter, is dit nie so. Die deur word toegemaak, jy draai om en jy loop weg, met 'n swaar, swaar hart. Nou daar is dalk vanoggend baie van ons wat dalk voel soos diegene wat, ek dink ek is goed genoeg. As ek na my lewe kyk, dink ek is redelik bo-gemiddeld. Maar is dit werklik so? As die Here Jesus vanoggend in jou hart inkyk, die boek van jou lewe lees, jou gedagtes ontleed, is dit werklik so? Nou dit is presies so hierdie man in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het voel. Dis presies wat met hom gebeur het hier in Markus 10 vers 17 tot 31. Nou vandag in hierdie derde lydingspreek van die lydingstyd met die tema, die hooftema van ons reeks, Jesus ly vir jou, vra ons die vraag wat hierdie man se lewe heeltemal verander het. As jy jouself eerlik is, wat is daardie dinge wat jy ontbreek of kortkom in jou lewe wat jou verhoed om Jesus voluit te volg, om alles op die prys te stel, om alles op die tafel te sit, om net Jesus voluit te volg, dat jou hele lewe getuig, dat jy 'n kind, belydende, geredde kind van die Here is. Here Jesus Christus het die pad van absolute opoffering, die pad van absolute prys gee, die pad
van absolute alles verloor geloof. Hy het nie 'n ding in hierdie wêreld oorgehou nie. Hy het alles verloor. Hy het sy hemelse heerlikheid waar hy op die troon gesit het, tot in alle ewigheid prys gegee, verloor na hierdie aarde toe gekom. Hy het sy gemak prys gegee om agteroor te sit en met die spreek van 'n woord te regeer en te beheer. Hy het sy lewe, sy fisiese lewe, sy identiteit en sy persoonlikheid, sy aansien prys gegee. Hy het die kruis wat besmeer is met sonde en ongeregtigheid opgetel, sodat ek en jy deur sy werk alleen, deur sy genade alleen en deur geloof alleen die voorreg kan geniet om die erfporsie van die ewige lewe te ontvang. En hierdie Jesus, die heerlike seun van God, kom na ons toe deur die woord en nooi ons uit. Hy nooi ons uit om hom te volg. Nie om iets te ontvang nie, nie om iets te kry nie, maar om hom te ken, om hom te dien, om hom te vertrou, om hom te verheerlik en hom te vereer. Glo dit, geliefdes, jy is gered omdat hy vir jou gesterf het, omdat hy vir jou ingetree het, omdat hy jou sondes vir jou geword het. En daarom sê die woord wat ons saam gelees het vir ons baie duidelik vanoggend. Gaan ondersoek jouself, jy sal jouself elke keer te lig bevind. Maar daar is vir ons hoop, maak die Here Jesus Christus die as waarom jou lewe draai. Hy moet jou begin en jou einde wees. Hy moet jou rede wees. Jou rede. Hy moet jou bestaan wees. Hy moet jou krag wees. Hy moet jou alles wees. Meer as jou kinders, meer as jou familie, meer as jou werk, meer as jou geld, meer as jou aansien, meer as jou pret en plesier, meer as jou sondes, en meer as jou verslawings. Jesus moet alles in jou lewe wees. Dit is baie eenvoudig gestel in die hele gedeelte wat ons saam gelees het. Dis wat die Here wil hê, ons moet leer. Kom ons stap so vinnig deur die gedeelte wat ons saam gelees het. Ons word bekend gestel in 'n jong man wat hardloop na die Here Jesus Christus toe. Hy val daar op sy knieë voor die Here Jesus Christus en hy sê daar in vers 17: Goeie Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Nou die optrede van hierdie jong man sien ons baie duidelik dat dit vir hom 'n ernstige saak is. Die woord van die Here sê vir ons, hy het daarna toe gehardloop, hy wil so gou as moontlik by Jesus uitkom. Die feit dat hy neerbuig, neerkniel voor die Here, sê vir ons, hy weet wie is Jesus. Hy weet wie is hierdie volmaakte leermeester, hierdie allerwysheid wat in die tydelike geopenbaar word. En hy het 'n behoefte om dit te hoor. En hy val op sy knieë neer, eintlik in 'n teken van aanbidding en erkenning, en hy vra vir die Here hierdie vraag. En sy verstaan is, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Wat word van my verwag? Sê tog net, watter stappe moet ek neem? Watter metode moet ek toepas om die ewige lewe te kry? As jy wil ek moet take doen, watter take moet ek doen? As jy wil ek moet aansien hê, watter aansien moet ek hê? As jy wil ek moet prestasies bereik, watter prestasies? As jy wil ek moet gesien word, waar moet ek gesien word? Here Jesus Christus antwoord hierdie man nie met 'n baie lang argument nie. Hy antwoord hom in die volgende vers met 'n vraag: Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik God. Here Jesus Christus wys vir hom baie duidelik dat goeie werke kom nie uit die mens nie. Goedheid is nie 'n eienskap wat uit die mens uitkom nie. Efesiërs 2 vers 8 tot 10, val vers 10, sê dit vir ons so mooi dat ons is geskape na die maaksel van Christus Jesus tot die goeie werke wat hy in ons voorberei het. Die goeie werke, ons beste motiewe, ons beste agendas is onsuiwer bevlek, nie genoegsaam nie.
Niemand van ons is goed genoeg, sal goed genoeg wees om die ewige lewe te verdien nie. En dan kom die Here en hy praat met hierdie man uit 'n baie bekende agtergrond uit en hy sê vir hom, jy ken mos die wet. Nou, geliefdes, ons ken ook die wet. Jy ken mos die wet. Daar staan geskrywe, eer jou vader en jou moeder, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag geen valse getuienis lewer nie. Jesus gaan verder en sê, jy moet ook iemand indoen nie, niemand kortkom nie. Hoor jy die reaksie van hierdie jong man? In my gees is so sien ek hoe hy opstaan en sê, sjoe, dankie tog. As dit die kriteria is vir die ewige lewe, dan het ek dit. Want ek onderhou die 10 gebooie. Kyk na my lewe. Kyk hoe tree ek op. Kyk waar sit ek vanoggend. Ek onderhou dit wat die Here dan ook van my verwag. Hy staan op met daai selfversekerdheid. Hy dink hy is veilig. Hy dink hy is goed genoeg. Want hy weet hy onderhou die wet van die Here. Nergens lees ons dat die Here hom tereggestel het op dit wat hy gesê het en dit wat hy gereageer het nie. Maar Jesus kyk na hom, dis vir my so mooi dat die woord van die Here vir ons sê in liefde. Daar's 'n liefde wat in die oë van die Jesus opgekom het, amper 'n dankbaarheid, maar tog 'n liefde van oordeel ook, né? Want die Here sien sy hart, hy sien sy leemtes en hy sê vir hom, en ek dink dit breek enige iemand se hart. Daar's een ding wat jy kort kom. Daar's net een ding wat jy ontbreek. En die Here sê vir hom in vers 21, gaan verkoop alles wat jy het, en gee dit aan die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê, en dan daarna kom terug en volg my. Net een ding. Net een ding waarop die Here hom uitwys. Net een ding waarby die Here stil staan. Net een ding waaroor die Here met hom praat. Koop al jou goed, gee dit weg, volg my. En daardie man was dit sy rykdom. Nie die geld nie, maar die vertroue in die geld, die gevoel van sekuriteit, die gevoel van trots. Kyk wat het ek bereik, kyk wat het ek gemaak, kyk wat het ek 'n bydrae ingelewer. Maar ook die tyd wat hy daaruit geput het, die aansien, status en die erkenning van die eie ek. Dit was die een ding waarmee hierdie man baie gesukkel het. Dit was die een ding, onthou hy het alles reg gedoen, dit was die een ding waarmee hy gesukkel het, wat verhoed het, dat hy eindtyd en voluit Jesus Christus, die heerlike seun van God, volg. Net een. Hy kan dit nie los. Dit is te belangrik vir hom. Dit is te veel deel van hom. Dis wie hy is. Dit is wat hom definieer. Dit is vir hom te belangrik. En dan sê die woord van die Here vir ons, hy het half treurig geword, in die emosionele toestand, waar hy eintlik half reeds 'n besluit geneem het, wel, as dit dan nou is wat ek moet doen, dan gaan ek 'n ander pad vat. As u dit van my verwag, dis hard, dis onredelik, ek het hard gewerk vir wat ek het, hoe kan iets sweet van my verwag? Dis te veel gevra, dit is makliker, ek vat 'n ander pad. Hy het bedroef geword en hy het weggegaan, hy het omgedraai, hy kon dit nie laat gaan nie, want hy het baie besittings gehad, sê vers 22. En dan draai die Here Jesus Christus na sy disippels toe, hulle is heel geskok met dit wat hier voor hulle afspeel, en hy sê vir hulle, hoe moeilik sal dit wees vir die wat goed het, om in die koninkryk in te gaan. En hierdie goed het is nie 'n eienskap van goed wees nie, dis werklik 'n beskrywing van besittings, of wat jy voel joune is. Hoe moeilik sal dit wees vir diegene wat het, om in die koninkryk van die hemel in te gaan, want daar is iets wat ons dan bind, hier op aarde. En om dit net nog eenvoudiger te stel, sê hy dit ook in die vers 23, kinders, hoe moeilik is dit vir die, wat op hulle goed vertrou, om in die koninkryk van God in te gaan. Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan, as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. 'n Teksvers wat ek dink baie van ons baie goed ken. Die reaksie van die disippels sê vir ons presies wat Jesus besig is om hier te verduidelik. Ons het nie nodig om te veel teologies in te gaan in daardie verse nie, want die reaksie van die disippels sê vir ons presies wat die uitleg van hierdie is binne konteks. Wat is die disippels se reaksie wat Jesus gesê het, of wat Jesus gesê het? En wie kan dan gered word?
As iemand met baie goed nie gered kan word nie, wie kan dan gered word? Nou moet ons verstaan, in die Bybelse sosiale konteks ook werk, in daardie tyd het hulle werklik geglo dat diegene wat baie het, of diegene wat ryk is, 'n baie noue verhouding met God het, dat hulle reg lewe en dat hulle daardeur die seëninge van God ontvang, sodat diegene wat dan nou rykdom beleef, is gelyk in 'n baie goeie lewe. So dis vir hulle baie verwarrend, want hulle het geglo tot daar dat as jy baie geld het, dan is jou verhouding met God reg. So as iemand wie se verhouding met God reg is, ek neem aan hierdie ryk jong man was 'n baie ryk man, hulle moes dalk van hom geweet het of selfs geken het, dat as hy nie eens in die hemel kan kom nie, dan kan ons ook nie, want ons is armer as hy. En rykdom definieer dan uiteindelik jou lewe. Maar in hierdie gedeelte val die klem glad nie op die rykdom as 'n straf of 'n uitdaging nie. Inteendeel, Johannes Calvinus van die staanspoor af baie duidelik en dit eensgesind dat dit definitief nie 'n straf is om 'n strewe te wil hê om ryk te wees, nie 'n begeer te wees nie, maar die strewe. En om ryk te wees het ook baie meer verantwoordelikheid. Baie meer rentmeesterskap wat dit van jou vra. Maar kom ons wees eerlik, of jy ryk is of nie, ons hou nie daarvan as God van ons iets aan wegvat. Dis die beginsel. Het gaan nie noodwendig oor die rykdom. Dit gaan meer hier oor die feit dat ons raak kwaad vir God, as hy van ons iets aan wegvat, wat ons voel ons so hard aan gewerk het, en ons lewens aan gewy het, en uiteindelik ook vir ons verdien dit, want dit aan my kant gebring. Dit is wat die Here dan hier in hierdie gedeelte, ook hier aan die disippels, openbaar. Dis juist hierdie rykdom wat maak dat hierdie jong man nie Jesus voluit kan volg nie, voluit kan dien. En weer eens, soos die Here Jesus Christus die volmaakte woord en leermeester is, antwoord hy hierdie man ook van die evangelie. Ja, by mense is dit onmoontlik, maar nie by God nie, want by God is alle dinge moontlik. Genade, genade, genade. As jy dit nie in jou lewe raak sien nie, dan is jy geestelik blind, want alles is genade, en God se genade is, sal en was altyd genoeg. En dit sal genoeg bly tot in alle ewigheid. Daar is die voorreg geniet om die volheid van God se genade te beleef, en die alle heerlikheid daarvoor sy aangesig, daar saam met God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Waarom genade? Ons wees eerlik, ons kan onsself nie red. Maak nie saak watter pogings ons aanwend om dalk 'n bietjie beter te voel nie, maar ons kan onsself nie red nie met ons werke nie met ons geld nie met ons vrome persoonlikhede nie met kerk toe kom nie met Bybel lees nie met bid nie. Dit is onmoontlik. Ons kan nie agter hierdie verskoning wel wegkry nie. Ja, ons is nou onvolmaak, maak nie saak wat ek doen nie, daar is 'n strewe wat die Here ook in ons aktiveer. Met die wete dat Jesus Christus hierdie pad wat ons moet loop vir ons moontlik gemaak het, hy het in die pad eindtyd geloop, hy het alles prys gegee. Dit wat jy nie eens aan kan dink om prys te gee, het hy alreeds prys gegee. Hy het vir jou gelei, hy het vir jou gesterf, hy het vir jou opgestaan, en deur sy voltooide werk alleen word jy en ek geregverdig. Genade alleen, deur geloof alleen. Dit is my baie interessant, Petrus wat eens sy belydenis hardop gesê het, U is die Christus. Sê nou, na die Here homself weer in hulle geopenbaar het, weer geleer het, ons het alles prys gegee, en ons het U gevolg. En geliefdes, die verhale van die apostels gaan lees dit gerus, dit eindig baie sleg vir die meeste van hulle. Selfs nadat Jesus opgevaar het na die hemel, het hulle voortgebou op hierdie absolute oortuiging van wat dit beteken om Jesus te volg en na eindtyd en alles te verloor. En ek wil vir u sê, ek dink nogals met 'n glimlag op hulle gesigte. Want hulle het gesnap, hulle het begrip vir wat Jesus vir hulle geleer het, dat hierdie tydelike beteken niks nie. Jesus is vir hulle groter as hierdie tydelike. Hy is vir hulle meer as genoeg, as dit wat die tydelike ooit vir hulle kan bied. Petrus self is iemand wat natuurlik die kruisdood onderste bo gesterf het vir Jesus, want hy
het gevoel, dis nie werd, hy is nie werd om soos Jesus, sy voorganger, Jesus Christus gekruisig te word. En hy het gesterf. Die pad om Jesus te volg, geliefdes, is 'n pad van prys gee. Is 'n pad van opoffering. Is 'n pad van bereid wees om alles te verloor. Nou raak ons 'n bietjie persoonlik. Want dit is hoe Jesus Christus ook in hierdie gedeelte van die Bybel optree. Hy draai nie doekies om nie. Hy gee nie om of hierdie ryk jong man van hom hou of nie. Hy openbaar die heilige, geopenbaarde woord van God aan hierdie ryk jong man. En as die Here Jesus Christus dan nou vanoggend hier voor jou staan, en hy sê vir jou, los jou kinders se sport, want dit hou hulle uit die kerk uit. Dit maak hulle moeg om Sondag in die kerk te sit. Dit maak dat hulle onvoorbereid vir die verbondsonderrig is. En volg my. Wat sal jou antwoord wees? Wat sal jy sê? Dink net hierdie jare. Die Jesus Christus vanoggend hier voor jou staan. En hy sê vir jou, hy praat met jou hart, hy kyk jou in jou en hy sê, los jou drank uit. Dit staan tussen my en jou. Hou nie van wie jy word nie. Volg my. Wat sal jy sê? Wat sal jy antwoord? Die Here Jesus Christus self, die heerlike Seun van God, hier voor ons staan vanoggend en hy sê vir jou, los jou vuil taalgebruik uit. Dit maak my skade. Gebruik eerder jou mond om my te eer. Wat sal jy sê? Wat sal jy antwoord? Die Here vir jou sê, vanoggend, los jou vakansieplanne uit, want dit hou jou weg van my af, dit maak jou ongehoorsaam. Reël eerder jou vakansie om by 'n kerk uit te kom. Wat sal jy sê? Wat sal jy antwoord? Die Here vanoggend, in sy volle teenwoordigheid vir jou sê, los jou vriende, want hulle maak skering tussen my en jou. Bind jouself aan die gemeenskap van die gelowiges. Wat sal jy sê? Wat sal jy antwoord? Die Here vanoggend vir jou sê, breek met jou verslawings, 'n kind van God doen dit nie, volg my. Wat sal jy sê? Wat sal jy antwoord as die Here Jesus Christus vir jou sê, los daai partytjie uit, moenie na daai troue toe gaan nie, moenie na daai konsert toe gaan nie, dit gaan jou ongehoorsaam maak, dit gaan jou weg van my aflei, jy gaan nie doen wat ek van jou verwag nie. Volg my. Wat sal jy sê? Wat sal jy antwoord vir Jesus? Hoe sal jou optrede teenoor hom lyk? Here Jesus vanoggend vir jou sê, sit jou foon neer. Dit vat my tyd in jou lewe. Tel die Bybel op, lees dit, gebruik dit, bestudeer dit en ken dit. Volg my. Wat sal jy antwoord? Wat sal jy vir die Here sê? As die Here Jesus vanoggend vir ons sê, gaan wees die Godvreesende man en die Godvreesende vrou wat jy beloof het om te wees in die huwelik. Want dit wat jy nou doen, dit wat jy nou mee besig is nie goddelik nie. En dit stel my nie tevrede nie. Wat sal jy sê? Wat sal jy doen? As jy die Here Jesus Christus in sy oë kyk, en hy sê dit vir jou. As hy vir jou sê, breek met jou sonde. Jy weet wat jy doen. Jy weet waarmee jy besig is. Volg my. Hou op twyfel. Of hou op om my te meet aan die resultate van jou subjektiewe gebede. Vertrou dat ek genoeg is. Vertrou dat ek God is. Selfs al verloor jy alles. Wat sal jy sê? As die Here vanoggend in jou hart inkyk, net soos in die inleiding, hy kyk in jou hart. Hy sien jou begeertes, hy sien jou planne, hy lees jou gedagtes, hy ken jou belange. Wat sien hy vanoggend as hy hier en nou tydens die prediking in jou hart inkyk? Sien hy homself in jou hart? Of sien hy iemand wat dink hy is op die regte pad en hy doen goed genoeg, maar kyk soveel ander dinge mis? Hy bevind homself op 'n pad weg van die Here af, nie die pad
wat Jesus Christus voorberei het. As Jesus vanoggend vir jou sê, ook vir die jaar wat voorlê, los die gesindheid om in te lê op 'n Sondag, om te voel jy verdien dit om 'n bietjie te rus. Los die verskonings wat jy maak om nie op te daag waar die Here jou wil hê nie. Wat sal jy vir hom sê? Eerlikwaar, wat sal jy vir Jesus sê? Dis die waarde van hierdie teks wat ons so goed ken. Maar die boodskap wat so effens versteek is. Die ryk jong man natuurlik het niks daar gehad om te sê nie, hy het treurig geword. Mismoedig geword, omgedraai en weggeloop, want hy was nie bereid. Dit wat tussen hom en die Here staan prys te gee. Terwyl die ganse mensdom verwag dat Jesus alles moes prys gee. Ons die vooraf kan hy homself getroost te word by 'n oop graf. Nou geliefdes, daar is baie ander voorbeelde wat ons ook kan doen. En ons moet met onsself eerlik wees, want daar is baie dinge wat tussen ons en die Here Jesus Christus staan. Daar is baie dinge wat maak dat ons nie kan sê met absolute eerlikheid, Jesus, U is alles. My woorde toon dit nie, my dade toon dit nie, my begeertes toon dit nie. En daarom is vandag se oproep eintlik baie eenvoudig. As jy wil rus vind in God se groot genade, moet jy op hom vertrou en jy moet alles op niks beginsel handhaaf teenoor hom. Jy moet bereid wees om op te offer, want hy was bereid om homself vir jou en my op te offer. Jy moet vandag begin met aandag. Jy moet nie môre, jy moet nie wag tot jy eers wat bevind op die laaste plesier uit dit uit wat jou weghou van die Here afgepluk het nie. Begin vandag. Ons is in hierdie lydingstyd. Ons is besig om onsself voor te berei op Jesus wat vir jou gekruisig is. Op Jesus wie se liggaam vir jou gebreek is. Op Jesus se bloed wat op die grond vir jou gedrup het. Hy het alles verloor. Hy was bereid om alles weg te gee. Hy was bereid om die minste te wees, sodat hy die meeste genoem kan word in die koninkryk van die hemel. En daai selfde beginsel gee hy vir jou en my ook vanoggend. Wie is die minste? Wie is goddelik? Wie is godvreesend? Wie is heilig? Gaan breek met die dinge wat tussen jou en God staan, jy weet wat dit is. Baie van u gaan dalk selfs vanoggend na hierdie diens huis toe gaan en voortgaan op dit wat ons hier vanoggend aangeraak het. Die grootste waarskuwing is dit. As jy vashou of vasklou aan daardie dinge wat tussen jou en God staan, is die kans baie goed dat jy so 'n jong man sal word. Jy sal bedroef wegstap, jy sal die pad verlaat, jy sal die ewige lewe miskyk. Nie omdat God dit so wil hê nie, maar omdat jy geweier het om hom bo alles te stel. Jy sal dink jy is naby, jy sal dink jy is goed genoeg, jy sal dink jy het genoeg gedoen, maar jy sal omdraai en wegstap, jy sal niks sê met 'n hart vol teleurstelling. Die doel van vanoggend se prediking is baie eenvoudig. Moenie op hierdie pad loop nie. Dit is 'n baie gevaarlike pad. Dit is 'n pad weg van die Here af. Mag die Here se genade so groot is, dat ook ons sondaar mens sal weet, dat daar nie sonde groot genoeg is, wat ons nie meer sy kind maak. Ek sê vir u vanoggend, moet nie met God se genade speel. Ons mag die Here ons God nie versoek nie. Sy hande, die hande van ons lewende God, is hande van verterende vuur. Hy is nie sag nie. Hy is nie ons vriend nie. Hy is nie ons maat nie. Ons kan nie met hom maak wat ons wil. Gee aandag aan die dinge wat jou weghou by die Here. Gee aandag aan die dinge wat jou weghou by die kerk. Gee aandag aan die dinge wat jou weghou van jou Bybel lees. Bid en jy groei in jou geestelike lewe. En dan, soos ons ook gehoor het in Spreuke, sal ons die voorreg geniet om gelukkig te wees. Selfs al het ons niks. Amen. Kom ons dank.
Goeie Here, ons God, baie dankie dat ons ook vanoggend die voorreg het om in die woord te kan hoor wat U op hierdie leidingsweg vir ons wil sê. Ons staan so stil dat want daar is in elkeen van ons 'n mate van trots of 'n gemoedsrus van ja, dit is goed genoeg. U sê elke dag vir ons dit is nie, want selfs die goedheid wat in ons is, kom nie eens vanuit onsself nie. Ons wil Jesus Christus daardie werk in ons voorberei. Baie dankie vir die volheid van sy soenverdienste, baie dankie vir die grootheid van sy genade, en baie dankie, Here, dat hy ons liefhet, dat hy ons aankyk met liefde, 'n liefde wat red. Ons het 'n groot verantwoordelikheid, en ons moet daardie liefde antwoord. En ons vra, Here, dat U ons die Heilige Gees sal skenk, wat ons wys en verstandig sal maak, om ook te antwoord op hierdie roepstem vir die Here. As U vir ons sê, los dit, of breek moet dit, ons moet opgewondenheid sê, ja, Here, ek sal. Maar ek weet ek kan nie op my eie nie, en daarom vra ons, Here, help ons. Ons vra, Here, dat U ons as 'n gemeente ook sal help om vir mekaar te bid en mekaar te help. Ek dink besonder ook aan diegene wat ons voorgegaan het en ontslaap het in Christus Jesus. Ek dink aan die vissergesin met die afsterwe van sy biologiese moeder. Ons vra, Here, dat U ook hulle sal bystaan in hierdie baie moeilike tyd. Ons is ook baie bevoorreg om te weet, ons ken U. En ons weet, Here, dat wanneer ons U ken, sal U ook ons moeilike paaie gelyk maak. Dankie, Here, ook vir die druppels van reën wat ons ontvang het. Ons weet dit plek nie baie goed gereën nie, maar ander plekke ook baie goed. Maar ons het gevra, Here, en ons kan nie voorsê nie. En daarom is ons opregte dankbaarheid op U vanoggend met dit wat U al reeds vir ons geskenk het. Want selfs al gee nie 'n druppel reën vir ons, weet ons dat die genade wat U in Jesus Christus vir ons gegee het, is baie groter as dit by die tydelike lewe bied. Ons vra, Here, dat U ons ook sal help om self met al die genadegawes wat ons ontvang, ons geloof te groei, sterker te word in ons geloof, en ook 'n deeglike ondersoek te doen, veral wanneer ons na ons eie lewens, ons eie harte en begeertes kyk. Ons vra, Here, dat U ons sal help, dat ons U sal begeer bo alles in ons lewe. Dankie vir ons gemeente, dankie vir ons kerkverband. Dankie dat ons ook die voorreg geniet om die Bybel vanoggend te kon hoor. Praat met ons, help ons om te luister, en help ons om te breek met daardie dinge wat U van ons vra om te los. In Jesus naam bid ons dit deur die werking van die Gees. Amen.